mountains I see. You are treading the paths for me. God of the seasons and sky, you have always been holding my life. And Lord, you are the shepherd of my soul. So I lay down my plans, I give up my rights, let you take control of this surrendered life. In ons eerste man toe in sy krib en hy is hard besig om te konsentreer. Check it out. Hallo MTV Cribs. Begin net die dag op die regte manier. Welkom by my pad. Kom ek wys vir julle wat alles hier aangaan. Wat ons het, is die mankrat, natuurlike braaibak, kerse. Nie om die kos gehard te maak nie, maar om bietjie die mood te skep. Dude, it's still lighter. Light? Ja, hier is 'n lighter. So I put my trust in the one who created the stars and the sun. Ja, dan neemt hij. Wat dan nog een vuurtje? Ja, maar een keer. Verduidelik vir ons wat jy besig is hier om te maak, Stefan. Ag, Tian, sorry. Ek gaan 'n lekker braai release te maak. Ek het vanoggend vroeg opgestaan, die tomaties opgekap, eie opgekap. Ek 'n fyn manne en het 'n tomaties sousie, breedie sousie gemaak. Staan hier langs die next to die Kaai rivier. Die rivier next to die Kaai rivier. Ek ken nie sy naam nie, manne, maar daar staan 'n mannetjie en vis vang daarso. Dit lyk of hy onsuksesvol op die oomblik is. Maar ek hoop hy vang ietsie vir die kool dat ons vanaand kan braai. Hassay. Jo, dit is jou. Ek het die rekord uit die hele. Ek het te laat gekom. Hoekom? My first you and to me before I call. You have fun to me. Oh, sweet savior. I seek you now.